Jouself liefhet, né, en jouself ken, dan gaan jy nie met die stroom gaan. Jy sal teen die stroom gaan. Want jy sal weet, nee man, dis nie wat ek wil hê nie. Some days feel heavy, some days feel long, some nights feel empty, like everything's wrong. I've been praying quietly, trying to stay strong, trying to trust God when life feels off. People say you'll make it, but they don't understand. Sometimes the hardest battles are the ones in your hands. But I keep going forward, even when I'm tired. 'Cause something in my spirit still burns like fire. Hold on tight, hero. Audio Jungle. Alright guys, so vandag se video is nogal, ek hoop julle is goed mense, ek hoop julle is goed. Ek het vandag vir julle 'n belangrike video vir julle maak. As maar net hoe mense vir jou opdaag man. As die persoon nie vir jou opgedaag het, dan moet jy nie jou kop breek oor daai nie. Daai is maar net hoe ek nou die video wil maak. En ek hoop julle gaan net die video mense en julle moet vergeet om te like en te comment en te subscribe, because die video moet by klomp mense uitgaan mense. Dit is baie waardevol wat ek vir julle gaan gee. So ek gaan vir julle lees. So ek lees van my boek af, né? If people say they going to show up for you or do things for you, wait on them. The real ones are going to show up for you. Every second they come, they came around. Keep asking them when they're going to do the things they say they're going to do. It's going to seem like that you are keep holding score, like waiting on them. Don't make it so obvious. It will come off as you don't have nothing to do in your life. So don't do this because this is unnecessary stress for your life that you don't need. Like een ding van myne, baie keer ek kry iets van God af, ek gee 'n wys God vir my 'n sekere ding. Dan skryf ek dit neer in my boeke. Maar daar gee het altyd vir my in Engels. Ek weet nie hoekom gee God vir my dit in Engels nie. Dis maar min goed in my boeke. Amper elke ding in my boeke wat ek neerskryf kom in Engels in. So as skryf ek dit maar in Engels. Maar wat ek nou met die boodskap bedoel het mense, as iemand die opdaag vir jou nie, like, ek bedoel nou, like, as iemand vir jou gesê dat hulle gaan vir jou sekere ding doen op 'n sekere tyd en die tyd loop mos nou aan, jy wag nou en soos die tyd aanloop, kom het by die sekere tyd wat die persoon vir jou gesê het, Cheslin, jy gaan vir jou op daai tyd, nou kom daai dag wat hulle die ding vir jou moet gee, wat hulle miskien nog vir jou skuld of enige ding wat die mense nog vir jou skuld. Enige ding wat hulle vir jou, wat hulle vir jou skuld. En wag ons mis nou. Maar soos die tyd nader, julle ken mos nou, soos die tyd aanloop, soos dit mos nou nader kom aan die tyd wat hulle actually die ding vir jou moet gee wat hulle vir jou skuld, dan wil dit nou kom dat jy vir hulle aan mekaar pak op die persoon, nou, wanneer gaan jy nou die geld gee? Wanneer gaan jy nou die ding vir my gee wat jy vir my wil gegee het of gaan gee? Ons is so ongeduldig nie, ons kan nie wag vir die persoon nie. Hy is onnodige stres wat jy op jou lewe sit. Like, ek het daai agtergekom man. Like, as, like, elke keer wanneer iemand vir my sê, okay, Cheslin, ek gaan vir jou baie seker tyd gaan ek vir jou die ding gee, né? En dan wag ek op die persoon. Dan sê ek, nee man, hy persoon gaan ek nie baie. Like, hier is die ander ding mense. As jy vir iemand iets doen, moet jy nie terug verwag nie. Stop expecting what you give, somebody else is going to give back to you. Stop expecting from people to give you what you give them. Moenie goed verwag van ander mense wat jy vir hulle gegee het nie. Van julle is nie toe, julle is twee different persone. Jy is different as hulle. Hulle is different van jou. Niemand is dieselfde nie. So jy kan nie dieselfde give van iemand anders verwag nie. Jy kan nie dieselfde dinge van iemand anders verwag. Jy kan nie dieselfde liefde, dieselfde omgee van iemand anders verwag om vir jou te gee nie. Dit werk nie so nie man. Daai is hoe liefde werk. Daai is hoe 'n relationship moet werk nie. Moenie afkom asof daar niks aangaan in jou lewe nie. As iemand vir jou iets skuld, okay, nee, hulle skuld vir jou iets. Maar moenie agterkom asof jy nou heeltyd op hulle wag. Dan gaan die persoon dink, nee man, ek gaan nie meer vir hom iets vra nie, van hy verwag altyd iets, hy verwag altyd dit terug. As niks om het terug te verwag nie, is maar net van baie kere en jy sit die stress op jouself. Sometimes, is dit die ander mense nie, ons sit die stress op onsself. Ons moet net aanvaar die situasie van wat dit is. Moet net die situasie probeer verander, man. En alle stress van jou af, mense. Moet nie so baie stress op jou shit nie, man. Like, ek sit nie met onnodige stress op myself. Because ek sit daarmee. Nie die persoon wat vir iets skuld het, nie die persoon nie, vir ma of jou pa of enige ander persoon, jou meisie of jou vriendin of jou vriend. Nee, hulle sit nie met hy stress. As jy vanaand gaan slaap, as jy voor jy gaan slaap, as jy voor jy gaan slaap, dan sit jy met die stress. En ek wil hê julle moet voor julle gaan slaap, julle kan nie slaap as gevolg van julle hou grudges teen ander mense. Julle wil nie vergewe nie, of julle wil nie vergeet nie. Ook jy kan vergewe, maar jy kan ook nie vergeet nie. Maar as belangrik om te vergewe, man, van forgiveness is vir jou. Forgiveness is for you. It's not for the other person. Sodat jy met jouself reg kan lewe. Want baie van ons kan nie met onsself reg lewe nie, man. Want as jy nie met jouself kan reg lewe nie, dan beteken dit is dat jy lief vir jouself en jy ken jouself nie. As jy jouself ken nie, mense, dan gaan jy net ja vir alles sê. As iemand vir jou iets sê, sê van, ek dink jy moet so doen, dan gaan jy sê ja, dan gaan jy altyd saamstem. Dan gaan jy altyd met die stroom gaan. Nou hoe jy dit kan verhoed om nie met die stroom te moet gaan nie, of te hoef te gaan nie, is om te jouself te ken, om jouself lief te hê, want jy sal nie met 'n bolletjie gaan nie, man. Begin met jouself, mense, dan kan jy 'n impak maak op die wêreld. As jy nie impak maak op jouself, dan kan jy nie impak maak op die wêreld nie. As jy nie jou kers kan aansteek nie, dan gaan jy nie iemand anders se kers kan aansteek nie. So alles begin by jouself. Wat ek vir julle iets wil lees. Don't become the world. Let the world become you. What I mean is that you must change the world. Don't let the world change you. Moenie laat die wêreld vir jou verander nie, man. Nou, as ons in situasies inkom, dan gaan hy situasies vir ons verander. As jy in 'n situasie is, jy moet nie verwag jy gaan dieselfde wees nie. As jy 'n meisie gaan ontmoet, jy gaan nie verwag jy gaan dieselfde wees nie. Jy het effens verander. Jou perspektief het verander. As jy nuwe vriende ontmoet, jou perspektief het verander. Daar het iets verander by jou. Moenie dink jy gaan nie verander nie, want ons almal verander. Maar het hang af hoe jy verander. Verander jy in 'n slegte ding of verander jy in 'n goeie ding? Moenie die wêreld bekom nie, man. Wat ek met hy bedoel is, né? Die wêreld gaan vir ons verander regardless. Sleg of goed, maar jy moet kies. Jy moet jou voorberei. Voorberei vir jou in die verandering wat jy wil maak. In die verandering wat jy nou self wil maak. Jy moet beplan. Okay, hier is ook 'n ander ding wat ek vir julle wil lees. Plan dit, dis ook 'n ding wat ek neergeskryf het. Plan the change you want to see in your life. Jy moet beplan die dinge wat jy verander wil, dinge wat jy verander in jou lewe. As jy jou swakpunte wil verander na sterkpunte toe, dan verander jy jou swakpunte na sterkpunte toe. Verander jy jouself, verander jy voor die wêreld vir jou gaan verander. Want die wêreld, nee, die mense daar buite of die wêreld daar buite, hulle sien jou swakpunte raak. Jy kan dalk agterkom, hulle sien jou swakpunte, maar hulle sien jou swakpunte. Jy sal dalk agterkom nie. Want mense daar buite kom goed agter van jou wat jy nie van jouself agterkom nie, goed of sleg. Dat is altyd te goed of sleg. En ek wil hê julle moet awake wees, man. Prepare vir julleself hier buite. Goed of sleg. Prepare jouself. As jy nie prepared is nie, dan gaan jy agterraak in die life. Jy moet prepared wees, mense, vir enige ding. Maak nie saak wat dit is, maar jy moet jou eie wêreld ook verander. Moet jou eie wêreld sterk maak. Want die wêreld hier buite is baie sterk, vol geeste, vol goeie geeste, en vol slegte geeste. Maar die gees binne in jou moet goed wees, moet 'n lig wees vir die wêreld. So mense, sit julle kersse aan en wees goeie mense, be kind to people. So hy is die video van vandag, mense. Ek hoop julle het hy enetjie geniet. As er baie as nog video's wat gaan kom, wat ek gaan skiet. Hy gaan release. Nie worry en ek het julle, man, ek is hier vir julle. So ja, dus guys, ek sien julle nog in 'n volgende video. Peace.